welkom by vanoggend se oordeenking. Kom ons praat oor die lewe. Jy het so mooi gepraat met 'n persoonlike getuienis verlede Woensdag oor wat hy geleer het en onthou het en ingeoefen het in die tyd van COVID-19. Vandag reis ons verder. Ons dink oor die onderwerp van om waarlik moed en durf te hê om voluit mens te wees, soos wat ons handleiding boekie sê. Ek wonder of julle 'n syfer kan sit by hoe gelukkig mense dink hulle op die oomblik is. Ek deel met julle pas gepubliseerde navorsing uit Amerika. Ek het dit geweldig insiggewend gevind. Uit 'n algemene sielkundige navorsing wat hulle gedoen het, wat 2 weke terug vrygestel is, sê hulle dat net 14% van Amerikaners beskryf hulle tans as werklik gelukkig. Net 14%. Tweede brokkie. 2 jaar gelede het 23% van mense gesê hulle is van tyd tot tyd eensaam. Raai net 'n bietjie wat is daai syfer op die oomblik 2 weke gelede? 50%. 50% mense beleef hulle tans as noemenswaardig, bewustelik eensaam. Die minste Amerikaners ooit, sedert 1972, is die derde brokkie, sê dat hulle werklik gelukkig is. 'n vierde brokkie. Uit 'n analise wat gedoen is uit die Twitter gesprekke wat nou in Amerika aan die gang is die bevinding dat daar nog nooit 'n tyd in die aangetekende geskiedenis van Amerika was, waar so baie mense aktief bewus is dat hulle ongelukkig is nie. 'n vyfde brokkie inligting wat langs aan hierdie soort syfers loop, is dat hulle sê dat 70% van die Amerikaners sê in 'n sielkundige navorsing dat hulle die minste gelukkig is in die hele res van hulle lewe tans in Amerika. 70% van mense sê met ander woorde, ons was nog nooit so ongelukkig nie. 'n vyfde brokkie inligting wat hiermee verband hou is, hulle sê dat die persentasie Amerikaners wat op die oomblik sê hulle voel baie trots op hulle land en hulle voel patrioties, het gedaal tot net 21% op die oomblik. Dis asof mense se gevoel van geluk aan die een kant en hulle patriotisme en lojaliteit teenoor hulle land bietjie negatief inwerk op mekaar en dat daai soort verhoudings met hulle self, met die lewe en met hulle land gedaal het in die afgelope min of meer 100 dae wat COVID ons almal so 'n klap gegee het. In hierdie tyd het ons almal hier in Suid-Afrika en in die gemeente en in Kuilsrivier en almal wat nou inluister, ook deur 'n hense klomp aanpassings gegaan. Dis natuurlik nie klaar nie, maar dis besig om ons te gebeur. Ons het geleer om baie suksesvol vrede te maak, om masker behept te wees en die ding te dra. Ons het geleer om vrede te maak met hare wat baie langer is as wat ons normaalweg dit sou gedra het, want ons moes wag dat die president vir ons sê, julle kan nou maar weer met veiligheid hare sny. Ons het gewoond geraak aan die vreemde ding, selfs in die kerk, om met afstand met mekaar te werk en afstand te hou. Liefde het nou afstand beteken, kan jy dink, dis 'n vreemde ding in die kerk. Ons hou van high fives en handdruk gee en mekaar 'n drukkie gee en 'n stampie gee en al daai goeders. Nou is afstand liefde vir ons 'n vreemde konsep in die kerk. So, kom ons dink net vir 'n oomblik. As so baie Amerikaners op die oomblik bewus is dat hulle afgeneem het in hulle ervaring van gelukkig wees in die lewe, hoe gaan dit met jou? As jy daai vraag sou moes geantwoord het, en jy moes dit vergelyk het met 100 dae gelede, hoe vergelyk jou geluk nou met 100 dae gelede? Wat het met jou gebeur? Wat is met jou aan nie gebeur? En ons is op 'n baie interessante punt op die oomblik. Navorsing wat ek in 'n artikel gelees het 2 dae terug sê, dat na 8 weke verloor mense hulle bewustheid en hulle sensitiwiteit om by die reëls wat goed is te bly. Ons raak afgestorm,
minder bekommerd oor die masker, ignoreer bietjie die afstanding, breek die reëls al meer. Ons is nou daar. Hoe gelukkig is jy? Hoe ver is jy met jou reis? Hoe gaan dit met jou mense? Voordat jy die Bybel daaroor lees, bid ons saam. Here, baie dankie vir nugter verstand en feite, wat ons kan gebruik om te dink, te verstaan, te ontdek en nuwe planne te maak. Dankie ook dat ons die wonderlike ding van u woord het, waar ons u liefde, u genade, u wysheid kan klinkend hoor, en koers kry en moed kry vir ons lewe, om waarlik mens te wees en mens te bly, in die tyd waarin ons is, en die tyd waarin ons op pad is, en hopelik op kan gaan, wat goed en positief is. Seën ons in ons reis, in die lewe, dat ons regtig weer gelukkig kan wees. Amen. Die baie bekende gedeelte wat ons nou hierdie tyd oor en oor gelees het, is mos nou die verhaal van Jesus in die gesprek met Martha en Maria. Nou ons gaan vanoggend dink oor wat gebeur rondom my, wat gebeur met my, wat gebeur in my, en kom ons kyk wat het met hulle gebeur, na aanleiding hiervan. Ek lees sommer vinnig uit Lukas 10, vers 38 tot 42. Op hulle reis het Jesus in 'n dorp gekom waar 'n vrou Martha hom as gas ontvang het. Ek wonder of sy geweet het dat Jesus op pad was en hoe dit daar gebeur het. Sy het 'n suster gehad, Maria, wat aan die voete van die Here gaan sit en na sy woorde geluister het. Natuurlik nou nie 'n slegte ding om te doen nie. Maar Martha was baie bedrywig om alles klaar te maak. Sy het toe daar gaan staan en sy sê, Here, hinder dit u nie, dat my suster my alleen laat bedien nie, sê sy moet my kom help. En dit terwyl Martha die een is wat hulle ingenooi het. En ek dink, teen hierdie tyd het sy presies geweet wat om in die kombuis te doen. Ek wonder bietjie oor haar vraag. Hoekom sy dit gevra het vir Jesus en Jesus op die spot gesit? Dis nogal interessant, nie? Ja, ek dink daaroor. Maar Martha was baie bedrywig om alles klaar te maak. En sy kom toe daar staan en sê, Here, hinder dit u nie. Dis 'n interessante aanvalshoek. Sy vat sommer vir Jesus aan. Sy is omgeëlie. Maar die Here antwoord daar, en ek dink met 'n bietjie humor en 'n glimlag. Martha, Martha, jy is besorgd en bekommerd oor baie dinge, soos ons. Maar net een ding is nodig. Maria het die beste deel gekies, en dit sal nie van haar weggeneem kan word. Ek dink, Jesus het so bietjie met die tong en die kies vir Martha aangehoor. En hy het verstaan wat in haar hart aangaan in die woeligheid. Baie dinge kon gebeur, en sy was dalk jaloers op Maria, wat al hierdie lekker dinge van Jesus se gesprekke hoor. Miskien wou sy 'n bietjie meer waardering hê. Sy is die een wat reg staan en al die catering raakvat. Ek weet nie, ek was nie daar nie. Maar dit is 'n baie interessante verhaal. Maar almal is besig met gedagtes, met dinge, met woorde, met idees. Dis 'n intense gedeelte wat vir ons hier geskets word. Baie soos wat ons nou ook dink van Dene moes eintlik dit gedoen het en waardeer die mense dat ek dat doen. Klop sulke gesprekke gaan ons by ons ook aan die gang. Ons is daarmee besig. In hierdie tyd is ons almal geaffekteer deur COVID-19. Ons is almal besig gewees om te oorleef en die skrik te vat, die hout te vat. En toe het ons begin aanpas, ons het begin rustig raak, en nou is ons daar waar ons terugkeer na die normale lewe. Kinders begin skool toe gaan. Ons het begin te werk, ons gaan meer winkels toe, meer industrie is ook, die paaie raak al klaar weer besig, parkeerplek is daarom nog beskikbaar. Taxi's lankal op die pad. Watter tergvraag kan ek antwoord om my te help met my reis om 'n greep te kry, dat ek by Jesus se woorde van kan uitkom wat sê die belangrikste dinge. Uitgesorteer, beginsels, prioriteite. 7 vrae met so 'n bederfenetjie teen die einde. Eerste ene is, en jy kan besluit of dit reg of verkeerd is, of hoe jy dit kan aanpas. Eerste een, ek mag ook nou daarop konsentreer om gelukkig te wees. Ek mag nou daarop konsentreer om nie net te oorleef nie, maar gelukkig te wees. Tweede vraag. Ek kan nou ook kies
hoe ek met die meeste dinge en faktore maak wat nou my lewe raak en beïnvloed. Ek kan kies hoe ek bestuur. Derde ene, maskers, sosiale afstand, goed slaap, reg eet, oefening is net hulpmiddels vir 'n groter doel en 'n belangrike rede. Al hierdie goed is programme as hulp, is nie 'n doel in sigself nie. Wat dink jy? Ander dinge, goeie dinge, neem my tyd in beslag. Ons raak besigheid. Amper soos Martha in die kombuis wat moet sorg vir die toebroodjies en die koffie. Watter Martha dinge maak nou jou lewe vol? Goeie dinge, maar nog nie die heel belangrikste nie. Maak jou lys. Die 5de ene is, wat is op die oomblik my beste Maria dinge? Die dinge wat Jesus sê, dis reg en dit is goed. Ek moes in my eie lewe net 'n bietjie dink oor my beplanning en struktuur in my dag, want ek moes taamlik aanpas, want ek was gewoond om te ry, afsprake, huisbesoeke, hospitaalbesoeke. Skielik is dit anders. Met 'n greep moes ek die belangrikste dinge van my lewe bepaal in my beroepslewe, aanpassings maak om by die Maria dinge van my beroep te bly en uit te kom. Ons het dit almal nou, maar ons moet dit dink. Wat is nou jou nodigste Maria dinge wat ononderhandelbaar is? Die 6de ene is 'n lekker ene. Wie is nou jou helpers en mentors? Wie help jou dink, jou kop oopmaak, jou ontlaai, akkommodeer en voed met gedagtes? Wie is jou mentors? Die 7de ene is, miskien is daar iets wat jy sommer net wil vertel. Ek het 'n mooi storie. Ek het 'n bespreekte vliegtuigkaartjie gehad, bespreekte blyplek gehad, bespreekte huurmotor gehad om my ma te gaan kuier in Jeffreys Bay om haar Port Elizabeth toe te neem vir haar opvolgkankerbesoeke. Dit gaan goed met haar. En toe kom Grendeltyd. En al wat ons familie kan bid, is om vir mekaar te bid en te sê, Here, genade genoeg volgens die eis van omstandighede. En ek getuig vandag dat dit goed gaan met my ma. Ons mag haar eers gaan besoek nie. My ma kan besoek ontvang van my broer in Port Elizabeth, 3/4 uur se ry daarvan nie, want hulle is toegesluit. Maar my ma, indrukwekkend, maak dit. Skitterend. Ons het stories om te vertel. Genadetyd stories gebore in Grendeltyd. Genade stories word nie ingegrendel nie. Glad nie. Deel van die dinge wat Jesus gesê het, is dat hy het nie kant gekies tussen Maria of Martha of 'n lang speech gemaak het. Jesus het met 'n humor glimlag teruggesit en gesê, wag 'n bietjie. Ek wil vir julle 'n lewenswysheid deel. Martha en Maria, om by Jesus se voete te sit en goddelike wysheid te hoor, dis baie belangrik. Die belangrikste. So nou 'n slotwoord. Wat wil die Here vir jou gee in hierdie tyd as 'n goddelike woord van hemelse wysheid? Anders gestel, wat is jou plan om by volle geluk uit te kom? Nog beter as wat dit was 100 dae gelede. Hierdie geskiedenis in die Bybel is nie daar ter wille van die geskiedenis nie. Dit is om in COVID-19 tyd ons almal te help met bietjie kalmte, insig, wysheid, bedink van die lewe, sodat ons 'n sinvolle lewe, 'n lewe van roeping, steeds kan bly nakom en dus werklik, waarlik gelukkig kan wees. Ek en jy is nie deel van die tragiese statistiek van tweede beste, derde beste afdraand nie. Ek en jy is die kerk. Ek en jy sit by Jesus se voete. Kom aan. Antwoord as jy vra. En kom by die plan uit. Die Here se plan met sy wysheid. Om by ware roepingsgeluk te eindig.
Ek wil daarvoor die seën van die Here oor jou uitspreek. Uit my hart uit seën ek jou. En ek bid en pleit dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en hy wonderlike troostvolle teenwoordigheid van God Heilige Gees inniglik met elkeen van julle sal wees en sal bly. Amen. Lekker gesels.